enigste klank is jou mic nou. Enigste klank is jou mic nou. Daar sê goeienaand almal, goeienaand. Kom in die kamer in. Dit is verskriklik koud hier in Middelburg en Mpumalanga. So ek maak geen verskoning hoe ek lyk vanaand nie. Ek sal volgende week weer vir julle ouens aantrek. Maar ek het alles wat kan warm maak. En ek het my goeie vriend Gerard Odendaal wat vanaand saam met my gaan praat, maar net gou so 'n paar dingetjies voordat ons begin. Laas week kon ek nie met julle praat nie. Ek het net 'n bietjie van 'n krisis gehad hier in my gemeente. 'n Dogtertjie van trampolien afgeval en een van my dierbare tannetjies is in die hospitaal vanaand. Tannie Janet, ons gaan vir haar ook bid. Ons vertrou die Here regwaar vir 'n wonderwerk, maar welkom almal wat vir ons dophou op Woensdae 6:30. Ek is Andrew Kennedy. Ons praat hier in Afrikaans oor die apostoliese reformatie van die kerk. En ons het nou al 'n paar lekker Zoom meetings gehad en 'n paar lekker goed gepreek en bedien. En dis my fokus om 'n paar goed lekker warm te maak en dit in Afrikaans. En vanaand is dit my voorreg om nou my groot pel aan julle almal voor te stel. Sy naam is Gerard Odendaal. En Gerard het 'n wonderlike getuienis. Ons sal hom een aand sal ons hom inbring. Dan kan hy vir ons nou deurstap deur al daai goede, maar hoe die Here vir Gerard gered het. En vandag is Gerard die pastoor van Centurion Kingdom Life Ministries. En hy's getroud met 'n wonderlike vroutjie Elsabie. En die maat het so 'n paar dae terug die trotse pa en mamma van 'n wonderwerk, Zander en Janeska, 'n tweeling geraak. So Gerard, my goeie ou vriend, welkom hier op my program, man. Hoe gaan dit daar by jou kant? Baie dankie, pastoor Andrew. Ja, dit is net so koud soos in Middelburg hier in Centurion, maar ons prys die Here, ons trek ons baadjie aan en ons gaan. Baie dankie vir die uitnodiging. Baie dankie vir jou en Donay in ons lewens. Dit is regtig 'n wonderlike journey waar ons twee op was in die laaste 4 jaar waar ons hierdie seisoen bestudeer en leer en toepas en implementeer. En ek dank die Here vir mense soos jy en Donay, en Kairos Witbank is werklik geseënd om 'n geestelike vader soos jy in hulle midde te hê. Ag, dankie my ou vriend. Ons praat reformatie op hierdie program. Ons wil 'n lekker kuier inkry vanaand. In Suid-Afrika, 8 uur vanaand, gaan die president praat. En ons wil graag klaar kry voor dit. Maar die Here is besig om 'n nuwe ding te doen. Dis 'n nuwe dag, dis 'n nuwe seisoen. En ons is van mening dat hierdie is die derde reformatie van die kerk. Vir die mense wat by ons kom kuier vir die eerste keer, ek glo dat daar was reeds die eerste reformatie in 1517 met Martin Luther. En toe was daar die tweede reformatie van die kerk in 1906. En ek glo dit gaan vir ewig so gedokumenteer wees dat in 2020 toe hierdie coronavirus die kerk uit sy geboue uitvat en vir ons in ons huise neersit, dat ons moet lockdown, dat ons besin oor waarmee is God besig. En ons glo dat daar's 'n stem tussen al die stemme, 'n stem wat praat oor wat die Here besig is om te doen reg nou. So kom ek kry hom aan die gang, Gerard, en dan vat jy hom sommer van daar af. Ek weet, jy het baie om te sê, en ek wil sommer nou vir al my vriende sê, dat Gerard Odendaal is 'n onontdekte diamant. En daai brein van Gerard, nee, ons moet hom so 'n bietjie krap vanaand, dat al daai wyshede kan uitkom. Maar luister hierso, ek glo dat, en dis hoe Dr. Ben, my en Gerard se geestelike pa, sover vir ons geleer het en voorgestel het. Die Here is besig om 3 dinge in sy kerk te doen, wel in die wêreld te doen. Hy vestig sy koninkryk, nommer 1. Hy herstel sy beeld en hy bou 'n koöperatiewe tempel. En ek weet Gerard het op al 3 van daai goed baie te sê, maar ek hoop Gerard gaan vanaand so ietsie sê oor die herstel van Christus se beeld, want daar's bitter min predikers
in die wêreld wat ek al gehoor het, so warm op daai onderwerp, soos Gerard Odendaal waarna julle luister vanaand. So Gerard, vat hom maar van jou kant af. Jy kan vanaand praat oor hierdie reformatie en wat God nou doen, net wat jy wil, so aan die woord my vriend. Wel, baie dankie, Pastor Andrew. En ook net, wil ek graag eer bring aan ons geestelike vader, Dr. Ben en sy vrou Sonja. Dit is 'n regte voorreg om ook aan hulle tafel te sit as geestelike seuns. En dit is lekker om vanaand met julle te deel. Ek gaan my bes probeer om die Afrikaanse ding te doen. Ek is 'n boerseun en dit is lekker, maar ek preek baie in Engels. So asseblief bid vir my. Maar ek wil graag met ons praat vanaand oor hierdie derde reformatie van die kerk. En ek wil aan 'n ding vat wat ek wil hê die ouens moet net bietjie aan die dink raak oor hierdie goeters, want so baie het verander aan hoe ons kerk doen. Ons het beweeg van ministry na family. Ons het beweeg van pastoor na geestelike vader. Ons maak al hierdie changes en dit is eintlik heel toevallig dat jy nou noem die derde reformatie, want as mense hierdie goeders bestudeer, dan sien jy dat baie van hierdie goed gebeur so in drie's. Ja. Ons het onlangs Pinkster gevier, maar ons weet daar's 3 hooffeeste. Daar's Paasfees, Pinkster en dan ons noem dit Tabernacles. Ek dink in Afrikaans is dit die Hittefees, ek is nie seker nie. Die Doofhittefees, ja. Maar ja. En ek en veral ook jy, Pastor Andrew, kom uit 'n baie charismatiese agtergrond. En ons hou daarvan om soos ons dit noem, ruk en pluk, jy weet. Ons wil vir die siekes bid en ons wil die wonderwerke sien en ons wil profetiese woord gee en ons is baie vertroud met die werk van die Heilige Gees in 'n diens in ons lewens en in die kerk, maar as alles verander soos wat ons deur hierdie reformatie gaan, was my vraag, hoe lyk die Heilige Gees wat nie 'n Pinkster Heilige Gees is? Sure. Hoe lyk die Heilige Gees in hierdie derde dimensie? Sure. En net om so vinnige agtergrond vir die mense wat luister te gee, Spreuke praat van hierdie drievoudige dinge, en ek het hom vir julle in Afrikaans gaan soek. Dis Spreuke 22 vers 20 sê, het ek jou nie kernagtige spreuke voorgeskrywe met raadgewings en kennis? En hoekom is hierdie kernagtige spreuke voorgeskryf? Dit is om jou bekend te maak aan die waarheid en aan betroubare woorde, sodat jou woorde van waarheid kan antwoord aan die wat jou stuur nie. So. En hierdie woord kragtige spreuke wat ons lees in die Hebreëus, in die Engels is dit excellent things. Ja. Die Engelse Bybel sê, have I not given you excellent things, written to you excellent things, maar die Hebreëus vir daai woord excellent things is shalosh. Dis die woord shalosh en dit beteken letterlik drievoudige dinge of threefold things. En reg deur die Bybel het ons hierdie prentjie van threefold things. Ons het Egipte, die wildernis en die beloofde land waaroor ek graag wil praat, as 'n prentjie van die koninkryk wat ons beerwe. Ons het in die tabernakel van Moses het ons die outer court, die holy place en die most holy place. Ja. Ons het 30 fout, 60 fout, 100 fout. Ons het Vader, Seun, Gees. Ons het so gaan hy, en jy kan daai ding reg deurtrek waar ons hierdie drievoudige dinge kan bestudeer in die woord sodat ons waarheid en betroubare woorde kan hê. Sodat ons hierdie dinge van God kan oopbreek en sodat ons kan dit verstaan. En so as ons nou ook na die prentjie kyk van Egipte, die wildernis en die beloofde land, sien ons dat in Egipte het die mens gewerk. Jy was 'n slaaf. Okay.
in die wildernis was daar bonatuurlike, en hierdie buzzword in die charismatic, the supernatural, was 'n groot ding gewees. Daar was wonderwerke, en dit is God wat vir die mens goed gedoen het. Ja. En in die beloofde land sien ons dat daar is geloofswerke. Dit is nie God wat vir jou doen nie, dis nie jy wat op jou eie doen nie, maar dis God wat deur jou sekere goeders doen. Ons sien ook dat die woord sê, een dag is soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag, so van Adam tot nou is 6000 jaar, Ja. en ons gaan nou letterlik in die 7de dag, 7000 jaar in, Ja. dis die dag van rus. God en Adam het saam die eerste dag wat Adam op hierdie aarde spandeer het, gerus in die volmaakte, voltooide werk van God. Maar ons sien ook dat van Jesus af tot nou is 2000 jaar, 2 dae, en ons beweeg in die derde dag, en so die derde dag, hierdie derde, ons praat van threefold things, die derde dag is die 7de dag. Dit is die dag waar ons rus in die voltooide werk van Christus, en ons sien dit baie mooi opgesom in Lukas 13 vers 32, waar Jesus sê, hy het vir hulle gesê, gaan vertel daardie jakkals, as jy van die Kaap af kom, gaan vertel daardie jakkelas, kyk, ek dryf duiwels uit en maak gesond. Nou luister mooi, ons praat van die eerste dag, tweede dag, derde dag, ons praat van Egipte, die wildernis, die beloofde land, ons praat van die outer court, die holy place, die most holy place. Luister hierso, ek dryf duiwels uit en maak gesond, Ja. vandag en môre. Ja. En op die derde dag is ek klaar. It is finished. En so die Engels sê, behold, I cast out demons. So daar's jou deliverance ministry. And perform cures. So daar's jou healing ministry. Ja. Today and tomorrow. Ja. And on the third day, I shall be perfected. En wanneer hulle praat van I, wanneer Jesus hier praat van I, praat hy van sy hele liggaam, die corporate man, die koöperatiewe man. En so, ons sien dat hierso, volgens hierdie versie, wil ons aflei dat bevryding en wonderwerke het in die eerste en die tweede dag plaasgevind. Nou, hou nou net eers 'n bietjie aan daar, Gerard, nee. Want daar's nou baie mense wat luister, nee. En hulle hoor jou nou al sê vanaand dat daar's 'n Pinksterheilige Gees. Hulle het jou nou al hoor sê vanaand dat jy noem die supernatural. Hulle het jou nou al hoor sê vanaand duiwels uitdryf, wonders en tekens, en net so terloops, hier kyk mense van oralste, spesiaal vanaand, hallo aan Pastor Johan Lombard daar van Durban af, en Johan Jordaan daar van die Kaap, of al die ander vriende wat saam kyk. Maar Gerard, daai goed wat ek nou genoem het, nee, daai is baie kosbaar vir baie mense. Ek weet, wat's verkeerd met 'n Pinksterheilige Gees? Wat's verkeerd met om 'n duiwel uit te dryf? Wat's verkeerd met die supernatural? Wat's verkeerd met wonders en tekens? Verduidelik daai ding vir ons. Daar is absoluut niks verkeerd daarmee, Pastor Andrew. Soos ek sê, ek en jy kom uit daai dimensie uit. So vir my om vir 'n siek mens te bid en te sien hoe die krag van God hom net daar genees, is baie spesiaal. Nie net vir my om dit te ervaar en te beleef en so nie, maar ook vir die ou wat siek was en nou nie meer is. Ja, of course. Verstaan jy? Ook om kyk, as daar 'n duiwel is, dryf jy ding uit, man. Ja. Maar wat ons in hierdie versies aflei is, daar is meer. En so, laat ek sommer van die begin af dit baie mooi sê. Ons is nie teen wonders, tekens, die gawes van die Heilige Gees. Man, ons is vir daai goed. Kom na 'n lekker kerkdiens toe en jy sal sien. Ons hou van kerk hou. Maar ons moet die vraag vra wanneer ons na die skrif kyk. Is daar meer aan die Heilige Gees as om net in tale te bid en wonderwerke te sien? Nou Gerard, Want as ons besig is met 'n reformatie, as ons besig is met 'n reformatie, dan moet ons 'n forensiese audit vat en kyk na
alles, want in die derde dag verwyder God die voorhangsel en alles verander. Nou ek wil hê jy moet hom optel daar, want ek het begin praat met jou toe jy besig was met Lukas 13:32 en ek wil hê jy moet hom weer optel daarso, maar dit is vir my belangrik dat mense dit uit jou mond en my mond en baie ouens wat met hierdie apostoliese reformatie besig is, uit ons monde uit hoor, dat ons boodskap is nie teen daai wonderlike goed soos wat jy nou genoem het nie. Die ding is Gerard, nee. En jy het 'n verskriklike mooi woord gebruik daar, 'n forensiese audit. Want baie ouens is net besig met duiweluitdrywery. En dis al wat hulle elke Sondag doen, elke diens doen. En ek wil nou van my kant af inkom en sê, ek het daarmee 'n probleem. En ek glo God het 'n probleem daarmee, dis hoekom hy sy kerk wil hervorm, reform. Dan die volgende ou is so agter die bonatuurlike aan, dat as hulle dit nou maar net hou by dit wat skrif is. Maar nou sit 'n gepetroldrinkery en 'n gedoemspuitery en op mense se rug spring. Ag, maar dis 'n klomp nonsens. En iemand moet hierdie goed aanvat, Gerard. OK, so jy het op Lukas 13:32, skus, toe chip ek nou daarin daar, ek wou nou net die prentjie bietjie inkleer. So jy het laas gesê op die derde dag, I am finished, is ek klaar. Daar's 'n perfeksie wat plaasvind. So ons is nie teen om vir siekes te bid dat hulle gesond raak nie, maar hierdie skrifgie wil voorstel dat daar 'n plek in God is waar ons nie meer hoef siek te raak nie. Van bonatuurlike of supernatural healing na supernatural health, na supernatural life toe. En hy sê die derde dag, I will be perfected. En so, ons het gekyk na Egipte, ons het gekyk na die wildernis is 'n plek van wonderwerke, maar is 'n droë plek. Maar daar het jy die vuurkolom gehad, die cloud, die wolk. Jy het kos uit die hemel uitgeval, brood en kwartels, het net daar geappear, boonop supernatural provision. En dis nie, kyk, ons hou nie op, ek vertrou elke dag die Here vir sy voorsiening in my lewe. Maar hoor nou hierso. In die wildernis het hulle al hierdie wonderlike goed van God ervaar. Maar toe hulle in die beloofde land, die derde, Egipte, wildernis, toe hulle in die beloofde land instap, toe stop die wonderwerke. Toe stop al daai wonderwerke. Nou my vraag is, het God hulle verlaat toe hulle gekry het wat hulle wil hê? Powerful. Het God hulle dan nou verlaat toe hy hulle in die beloofde land ingevat het, toe hy hulle in hulle inheritance, in Nuwe Testament terme, toe ons die koninkryk beerwe het, gaan God ons dan nou verlaat? God het hulle nie verlaat nie. God het nie meer goed vir hulle gedoen nie. God het goed deur hulle begin doen. Want nou het hy hulle... Sê dit weer. Dis mooi. Sê dit weer, Gerard. God het nie meer goed vir hulle gedoen nie. God het goed deur hulle gedoen. Dis pragtig. My body shall be perfected. En as jy wou vleis eet, gaan dit nie in die hemel uitval nie. God gaan jou guns gee, hy gaan jou wysheid gee, en jy gaan 'n beelsboer word. Dit is hoe dit gewerk het in die beloofde land. En die beloofde land het God hulle nie verlaat nie, of die Heilige Gees in hierdie werk het hulle nie verlaat nie. Wat gebeur het is, die applikasie van die krag van die Heilige Gees het op 'n ander level begin funksioneer. Nou Gerard, laat ek gou hier inkom en ook 'n ding sê. Ekskuus tog, laat ek gou hier inkom en ook 'n ding sê, want jy weet, jy gaan nou in 'n mooi rigting in, maar ek wil dit ook vir almal sê. Jy weet, vriende, die ding wat Gerard nou vir ons gaan afbreek, hierdie derde dag dimensie, en ek glo hy gaan vorentoe vir julle ook agter my inklim en sê, ons bou 'n 3-dag kerk, ons bou nie 'n derde dag kerk. Maar nou die ding wat Gerard nou hier praat van die, soos wat ek het noem, die tweede dag na die derde dag toe. Ons moet hierdie ding uitlig, want daar raak Christene, mooi kinders van die Here, verslaaf aan wonderwerke. En hulle bly babietjies in die Here,
en hulle raak nie groot in hierdie dimensie nie. So hierdie ding is nie net jy wat wonderwerke soek nie, maar dis jy wat 'n wonderwerk raak vir ander. Gerard, vat hom van daar af. Ja, ek dink dat dit is presies waar wat jy sê. Dit is 'n meer perfekte aanwending as bevryding en wonders en tekens. Dis dieselfde Heilige Gees. Hy het hulle nie verlaat nie. En kom ons kyk gou na 'n ander drievoudige prentjie in die Bybel, is die tabernakel van Moses, en jy die outer court, die holy place en die most holy place. Ja. Nou ons sê, terwyl die voorhangsel het in twee geskeur en ons is nou daar waar ons saam met God kan wandel as een in die allerheiligste, boldly come before the throne of grace. Ons ken daai goedjies, maar net oordat ons nou in daai dimensie kon ingaan, beteken nie dat die outer court afgeskryf is nie, want in die outer court staan daar 'n ding wat ons 'n altaar noem, 'n brazen altaar, en dit is die boodskap van die kruis van Jesus Christus. Yes. Hoe kan jy enigiets doen sonder daai boodskap? Yes. En so ons is nie 'n derde dag mense nie. Ons is 'n 3-dag mense. Ons was nooit veronderstel om wanneer God iets nuuts vir die kerk openbaar, weg te breek en 'n nuwe denominasie te stig nie. Ja. Ons was veronderstel om daai waarheid te vat en vorentoe te beweeg. Yes, om dit te bou. Mooi Gerard. Yes. En weer eens, wanneer ons hierdie goed praat, is ons nie teen wonderwerke nie. Ons is nie teen om 'n bevryding te doen, daai tipe goed nie. Maar die vraag is, as ons na al hierdie prentjies kyk, die vraag is daar meer vir die kerk as wat ons tot nou toe Maar Gerard, daar moet meer wees. Want as dit wat ons gehaat het, alles was, nee. Hoekom is ons in hierdie gemors waar ons is vandag? Hoekom is ons gelabel as non-essential? Net so. Sjoe. Net so. So, ek het bietjie na hierdie prentjies wat ek nou 'n inleiding oor gedoen het ek bietjie gaan kyk en spesifiek oor die Heilige Gees. Want ek voel dat daar is meer aan 'n kerkdiens as om almal in 'n ry te laat staan en hulle aan te raak met die krag van die Heilige Gees. Wonderlike heilige oomblik, kraak dit nie af nie, ek grief nie die Holy Spirit nie, niks van daai goed nie, en almal lê op die grond, of ons gee vir almal persoonlike profeseë en persoonlike woord, en die ouens hardloop van profeet na profeet, maar die kerk self is stak in die tweede dag, want hulle beweeg nie na perfeksie toe nie. Sure. En daarom het ek bietjie gaan krap, en vanaand wil ek eintlik net bietjie deel oor die Heilige Gees. Ek is baie lief vir die Heilige Gees. Soos ek sê, ons is charismatic oudjies. Ons hou van hierdie goeters, maar ons is ook agter die waarheid aan. Ek het geen behoefte om reg te wees. Ek wil die waarheid weet. Mooi Gerard. En so, die eerste ding wat ek agtergekom het van die Heilige Gees, wat ons in die vorige charismatiese beweging nie so erg geleer is en geervaar het nie, is dat die Heilige Gees is 'n teacher. Die Heilige Gees is iemand wat jou die woord van God leer. Ja. En vir die, soos ek en jy, Pastoor Andrew, wat uit die charismatiese seisoen uitkom, het ons baie keer goeters gesê soos, yes boys, kerk was lekker vandag. Die Heilige Gees het so beweeg, ons het nie eens by die woord uitgekom. Ja. Nou vanaand wil ek vir die mense kom wys dat die woord, en om in die woord van God te wees, is net so supernatural, soos om 'n lamou uit 'n rolstoel uit te tel. Sjoe. Gerard, wag, jy moet nou net eens 'n pause moment gee daarso. Daai's 'n seela. Want wat jy sê is so krag. Sê dit weer, want jy weet, ek het hierdie program
program begin in Afrikaans. Die Engelse woord help gou vir my Morney is I want to provoke thinking. Ek wil mense aan die dink kry met ons stellings, jy weet. Ja. Nou, so sê weer daai ding, Gerard. As ons na die derde dag toe beweeg, sê daai skrif, let us move in the third day, I shall be perfected. So as ons na hierdie perfection toe wil beweeg, moet ons besef dat om onder die woord te sit, anointed woord te sit, waarheid te sit, is net so supernatural, soos om 'n lamou uit 'n rolstoel uit te tel. Ja. En ons kry baie van hierdie goeters in Johannes 16. Ek gaan vir julle 'n bietjie uit die Engels uitlees. Vers 13 sê, how is it when he, the Spirit of truth, is come? Ek hou van daai is come. It is present and continuous. Hy het nie gekom nie, hy gaan nie kom nie. Hy het gekom en hy hou aankom. Is come. Ja. He will guide you, the Holy Spirit will guide you into all truth. For he shall not speak of himself. Luister, dit is die hele tyd woord, die Holy Spirit is a teacher. Ja. Okay, ons wil sê daar's meer as net signs, wonders and miracles. He will not speak of himself, but whatever he hears, that he shall speak, and he will show you things to come. Die Heilige Gees lei ons na die waarheid toe. Ja. En wanneer ons dit verstaan, wanneer ons hierdie waarheid verstaan, sê vers 14, word God verheerlik. Hoor vers 14, hy sê, He shall glorify me, die Heilige Gees, Jesus praat, hy sê, die Heilige Gees shall glorify me, for he shall receive of mine, and he shall show it unto you. So, Jesus Christus word verheerlik, wanneer die Heilige Gees waarheid openbaar aan sy kerk. Ja. Kom aan, kan ons bietjie dieper hier ingaan en sê, die woord van God en die Heilige Gees is net so belangrik as die Heilige Gees en wonderwerke. Okay, nou laat ek hier inkom en jou vraag vra, want ek het nie jou notas nie, so ek weet nie waar jy nie op pad is nie. So ek gaan nou duiwels advokaat hier sou speel, dis my program, ek mag dit nie. Want party ouens sê, ja maar Gerard, ek hoor die Heilige Gees. En dan baie ouens doen, maar dan kry jy daai interessante kind van die Here, wat met 'n trourok by die kerk opdaag, in 4 vlae, en die Heilige Gees het vir haar gesê, sy moet duiwels wegjaag met haar vlae. Okay, maar ons is op pad so toe. Ek het ook al baie daai een van, pastoor, die Here het gesê, ek moet vir jou sê. Okay, so as jou pad so toe is, breek dit nou bietjie vir my af. Vers 15 sê, all things that the Father has are mine. Jesus praat, hy sê, therefore said I, that he shall take of mine and he shall show it unto you. Nou, hoor nou hierso. Hy sê nie, hy sal dit vir julle gee nie. Okay. Daar staan, hy gaan dit vir julle verkondig. Nou ja, laat ek gou daai woordjie show vir jou oopbreek. Dit sê, he shall show it unto you. Die woord show of declare in Grieks is anagelo. Anagelo. En dit beteken to announce in detail. To announce in detail. Maar dit is 2 woorde. Luister gou. Dis Anna, wat beteken herhaaldelik, en angelos, wat beteken boodskapper. Kom aan. Jesus Gerard, dis mooi. Iemand moet dit in die comment section gou neerskryf. Dis 'n herhaaldelike boodskapper. Anna, sê gebeur daai woord, Anagela, né? Anagelo. Okay. Anagelo. 'n herhaaldelike boodskapper, het ek hom reg? Ja. Okay. En dit beteken
deur die boodskap van die Vader te herhaal. So, as ons groot geword het met die Heilige Gees wat beweeg in 'n diens of waar ook al, en almal lê op die grond en ons het lekker geprofeteer en ons het 'n paar siekes genees en die Here het beweeg sodat ons nie eens by die woord uitgekom het nie, né? Onthou ons het al sulke dienste gehad en dit was wonderlike dienste en ek het nog steeds sulke dienste want dit is lekker om 'n encounter met die Here te hê. Maar wanneer daar nie woord bedien was nie, dan het die Heilige Gees nie ten volle beweeg nie, want hy het nog nie die boodskap van die Vader geherhaal nie. Ja. Kom aan. En dis hoekom ons so baie klem in hierdie seisoen sit op die boodskappers. As jy hom ontvang, die een wat gestuur is, ontvang jy die Vader wat hom stuur. Dit is wat Jesus gesê het. So die manier hoe jy 'n boodskapper ontvang, dit is die ou wat herhaal deur die krag van die Heilige Gees. Onthou in die beloofde land werk hy deur ons. Ja. Is die manier hoe ons die Vader herhaal. Nou ek het gesê ek is op pad na daai toe. Nou hoor nou wat sê hierdie Nehemia 9 vers 20. Nehemia 9 vers 20. Hy sê, en u goeie Gees het u gegee om hulle te onderrig. Onthou ek het gesê die Heilige Gees is 'n teacher. Ja. Die goeie Gees het u gegee om hulle te onderrig en u manna het u nie van hulle mond teruggehou nie en aan hulle water gegee vir hulle dors. So die Heilige Gees onderrig. Maar Andrew, daar is prentjies in die Bybel en die mees konstante prentjie van die Heilige Gees is nie manna of water nie, dit is olie of 'n duif. Okay. Maar hier sê die woord, ek het 'n Heilige Gees vir julle gegee om te onderrig en ek het vir julle nie manna teruggehou of water nie. Weet jy wat is die mees konstante prentjie van water of brood in die Bybel? Die woord van God. So, pragtig. So die Heilige Gees onderrig deur die woord van God. Pragtig. En ons het groot geword uit die charismatiese seisoen dat as daar geteach word, teachings is bietjie boring. Wys ons die wonderwerke. Ja. Want as die wonderwerke gebeur, dan beweeg God. Ja. Maar dit vat iemand wat hierdie reformatie verstaan, om te verstaan dat om onder die woord van God te kom sit in die derde dag, is ook baie supernatural. Dis kosbaar. Want die Heilige Gees, Dis kosbaar. Ja. Toe ek saam met Dr. Ben Argentinië toe gaan en ek sien hoe sit mense vir 4 dae in 'n hotelkamer en luister net na die woord. Gerard, ek wat so gewoond is aan die beweging van die Heilige Gees, daai einste ding wat jy nou daar sê, ek het daai hele 4 dae omgehuil, want dit was 'n kant van die Heilige Gees se salwing. Julle moet nou mooi luister wat ek vir julle sê, wat ek kosbaar beginne ervaar het, om so onder die woord te sit. Hoorie man, dit voel soos golwe van openbaring wat jou slaan, net soos wat jy geleer was, om die Heilige Gees toe te laat, om jou aan te raak, onder die krag van die Here te val, gesond te word, om in tale te praat, om 'n ontmoeting met die Heilige Gees te hê. Dit is in hierdie dimensie en dag waarin ons leef, ook so 'n kosbare ondervinding. Dis 'n salwing van sy woord. Aan sy woord. Hebreërs 3 vers 7 sê die volgende. Dit is eintlik baie eenvoudig. Dit sê, daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor. So weer eens, ons is besig om te kyk dat in die eerste dag, die tweede dag, deliverance en wonderwerke, maar hierdie derde dag praat ons van 'n perfeksie. En ons sien nou dat die Heilige Gees is net so bonatuurlik of supernatural in sy woord. Daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor. Onthou, faith does not come by seeing. Dis reg. Faith comes by hearing. Daar staan nie, as julle sy werke aanskou nie.
staan as julle sy stem hoor. Ja. En luister hierdie, die werke is daar om die wat nie sy stem te kan hoor nie, te oortuig. Pragtig. Die werke is daar so om die wat nog nie sy stem kan hoor nie, te oortuig. En so, weer eens, ons is nie teen wonderwerke nie. Ons sê nie, daar is meer. Die woord sê, blessed are those whose heart is set on migration. Ons wil hervorm. Ons wil nie meer gesê word ons is non-essential nie. Nooit weer sal enige iemand sê ons is non-essential nie. Ja. Ons gaan hierdie ding vorentoe vat. Ja. En ons vraag is dan, in hierdie reformatie, is daar nie dalk meer om te ontdek as dit wat ons nou het nie. Want sodra ons vashak, dan gaan ons terug na ons default setting toe. En ons gee vir 'n paar ouens 'n profetiese woord. Ek sal in my lewe nooit weer 'n profeet betaal om vir my mense in my kerk persoonlike profeseë te kom gee, totdat hulle nie hervorm nie. Ja, julle moet nou verstaan, dis hoekom ek so lief is vir hierdie vriend van my. Want daar's nou nie altyd so mooi filter daar by Gerard nie. Ek het vir julle gesê, hierdie is 'n pragtige diamant. Gerard, jy moet nou verstaan, hier luister baie pastore na ons. En baie, luister nou, laat ek nou hierdie ding vir Gerard nou help afbreek. Julle, ons moet mooi na hierdie ding sit en kyk. Ons het belaglik geraak met hierdie ding, man. Want daar's van ons vriende wat so kosbare profetiese salwing op hulle lewens het. Ons het van hulle so goedkoop gemaak, dat is presies wat Gerard sê. Ons betaal hulle geld om oor ons mense profetiese woorde te kom gee. In ander woorde, ons leer ons eie mense nooit om geestelik groot te word, self by God te hoor, en ook die profetiese genadegawe op profete te laat groot raak, dat hulle ophou net persoonlike profeseë gee en vir 'n slag saam met die apostels en die stem van die Here oor die kerk profeteer nie. Nou daai is nou die meer gefilterde weergawe as wat Gerard sopas gesê het. So kan ek nou vir 'n derde of 'n vierde keer net vanaand dit weer sê, want ek wil nie verkeerd verstaan word nie. Ek is baie lief vir die profetiese bediening. Ek is baie lief vir my profeet vriende. Ek is baie lief vir die gawes van die Heilige Gees. Al wat ons dit is so passievol op ons harte, is dat daar is iets meer, daar's 'n reformatie wat gebeur. Ek as 'n teacher moes gaan kyk dit na wat ek teach. Ja. Ek moes die woord wat ek bring, moes ek gaan bestudeer. Ja. En ek moes die woord van hierdie seisoen gaan sit en leer, sodat ek nie nonsens praat. Ja. En so daar is 'n reformatie. Ek sê net dat ons kan op 'n plek kom waar ons mense net so opgewonde raak soos 'n Woensdag aand teaching as wat hulle raak as wanneer ons in die gawes begin beweeg. Absoluut. En vir hulle profetiese woorde gee ensovoort, want hulle verstaan dat die Heilige Gees het nie net te doen met wonderwerke nie, maar die Heilige Gees is ook 'n leraar van die woord van God. Ja. Very well said. Yes. So dit is die eerste funksie wat ek gesien het, wat die Heilige Gees in hierdie reformatie ons vat na 'n dieper dimensie waar hy meer het om te bied as wat ons gewoond is. Die ander ding is koninkryk. As ons dan nou hierdie beloofde land ingaan, hoe gaan ons daarin? Ons het gesê, toe hulle die beloofde land ingaan, toe stop al die wonderwerke. Ja. Maar God het hulle nie verlaat nie. Die applikasie van hoe God funksioneer, het verander. Hy het nie meer goed vir hulle gedoen nie, hy het nou goed deur hulle begin doen. En 'n ander funksie van die Heilige Gees is om ons
erfporsie vir ons bekend te maak. En dit is die koninkryk van God. Hy is veronderstel om ons te lei in die koninkryk in. En een van die groot mind shifts wat ek moes maak is dat ek gaan nog so rukkie hier wees. Ja. Want ons is geroep om die koninkryk op aarde te manifesteer. En vir my was dit 'n groot openbaring toe ek moes leer dat om dood te gaan en hemel toe te gaan is nie die eerste prys nie. Ja. Maar die eerste prys is hemel op aarde. En dit het Jesus tog gebid in Matteus 6. Hy sê vir hulle, julle moet so bid, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Nou luister, ek quoteer altyd die Afrikaans, al preek ek in Engels, want dit is net so mooi. Ja. Hy sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. So die koninkryk kom, wanneer die wil van God geskied. Die wil van God word bekend gemaak deur die woord van God. Ja. Okay? So sonder om onder teachings te sit, sonder om die woord, sonder om Bybelstudie toe te gaan jy sukkel om die koninkryk te sien in jou lewe. Maar hy sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, en hierdie is so kosbaar. Net soos in die hemel, so ook op die aarde. Ja. So Jesus het nie om die ewige lewe te beerwe is nie om dood te gaan en hemel toe te gaan nie. Ja, dis dit ook. Maar Jesus het gebid dat ons die koninkryk sal sien kom op aarde deur onder die woord te sit en die wil van God te verstaan, en dan sal ons hemel op aarde ervaar. Jesus bid dat die koninkryk aarde toe sal kom en nie dat ons sal hemel toe gaan nie. Ja. Amen. Yes. Maar nou moet jy ou vra, hoe werk dit? Wel, Romeine 14:17 verduidelik ons wat is die koninkryk. En hy sê, die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar dit is geregtigheid, vrede en blydskap, hoor, in die Heilige Gees. Ja, mooi man. So die koninkryk van God is weer hierdie drie goed. Threefold things. Daar's daai threefold things alweer. Kyk nou hoe mooi kom hy saam, né? Dis pragtig. Dit oral, reg hierdie woord sal jy threefold things kry. Ja. En dit is in die Heilige Gees. Die koninkryk van God is in die Heilige Gees. En daai spys en drank praat van die goeders wat hulle gedoen het in hulle tyd, wat hulle moes eet, hoe hulle moes, wat hulle mag drink nie. In Matteus 6 vers 33 praat daar ook van hoe hulle gewas het. Dis die wet. Ja. En die koninkryk kom nie deur die wet te onderhou nie. Die koninkryk is in die Heilige Gees. Amen. En so, maar dan kom Lukas en hy sê 'n hele ander ding. Hy sê, en hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie. Weereens, nie spys en drank nie. Want die koninkryk van God is binne in julle. Ja. So die koninkryk van God moet aarde toe kom, maar hierdie koninkryk van God is binne in die Heilige Gees. Ja. Righteousness, peace and joy binne in die Heilige Gees. In die Heilige Gees. Maar Lukas sê, hierdie hele storie is binne in die kerk, binne in die gelowiges. So hoe maak dit dan 'n sin? Hierso staan in 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en dat die Gees van God binne in julle woon. So die Heilige Gees binne my. Onthou ons het gesê, in die beloofde land werk hy nie meer vir my nie, hy werk deur my. So die Heilige Gees binne my maak die wil van God aan my bekend deur die woord van God, sodat die koninkryk van God, wat ook binne my is, kan manifesteer op aarde net soos in die hemel. Oh, dis mooi Gerard. Kom aan. So kan jy sê, Pastoor Andrew, dat ons het nog net met die eerste en die tweede dag te doen gehad.
maar daar is 'n reformatie en daar is 'n derde dag en net oor die wonderwerke gestop het toe hulle uit die wildernis uitgekom het God hulle nie verlaat nie. En dit is eintlik my boodskap is, met hierdie reformatie, God gaan ons nie verlaat nie. Ons is nie teen enige van hierdie goed nie. Ja. 1 plus 2 is 3. Ja. 1 plus 2 is 3. Jy kan nie die outer kort en die holy place agterlos nie. Dit is deel van wie ons is. Maar daar is soveel meer vir ons en dit gaan nou deur ons begin gebeur. In the third day, I will be perfected. Daai I is Christus en sy kerk. Dis die hoof en die liggaam. En so Pastor Andrew, dit is min of meer wat ek vanaand met julle wil kom deel het. Ek hoop dit het die ouens wat ingeskakel het net bietjie honger gemaak om te besef dat daar is meer. Daar is meer. Gerard, en ons kan, en dis beskikbaar vir ons. Gerard, dis presies wat ek met hierdie program wil regkry. So, ja, wonderlik. En 'n ou moet verstaan, jy weet, ons sit onder hierdie woord van die môre tot die aand, ons het gekies om dit te bestudeer. En wat ek met julle almal wil regkry is, jy weet daar sit iemand na my en luister, en jy luister na Gerard vanaand en jy sê, "Just like it, Andrew, ek kan nog nie eens in tale praat nie. En ek voel nog my hele lewe lank skuldig dat ek nie in tale kan praat nie en ek kom inteendeel uit 'n kerk uit wat teen tale praat. Waar trek julle ouers? Want julle praat van wonders en tekens en jy weet, daai is vir my vreemd. Die volgende ou, hy bou sy hele lewe op wonders en tekens. Die volgende ou is so geïnteresseerd as daar nie 'n duiwel in 'n diens manifesteer nie, dan het ons die kerk gehou nie, jy weet. So Gerard, 100%, dit is vir my hierdie ding van lockdown. Vriende, julle moet my hoor, en julle moet my mooi hoor vanaand. Ek en Gerard, en omtrent almal wat ek so ver nog op hierdie program gebring het al die Here sien beweeg deur ons hande, waar ons vir siek mense bid, duiwels uitdryf. Man, oor en oor. Ek vra die vraag, en ek gaan hom elke woensdag aand vra. Dis nie dat die Here hierdie coronavirus net een klap kan gee en alles is oor nie. Hy is by volle magte om dit te doen. Dis asof Gerard die Here terugstaan en sê, ek wil hê almal van julle wat my dien, moet daai smagte na die meer hê. En jy het so 'n bietjie daaraan gevat vanaand, Gerard, en dis ook tyd dat ons op hierdie program daai ding bietjie warm maak en hom looi. Want die volgende ding, wat die volgende ou doen, wat in tale praat, vir wonders en tekens van die môre tot die aand gaan, en duiwel soek, as daai goed dan nou, want ek weet nie wanneer gaan hy tot totale vervulling word nie, want daai dag kom nie, dan is hierdie ander enetjie nog oor, en as alles nie werk nie, dan gaan die Here ons kom haal, en dan vat hy ons uit al hierdie gemors uit, en daai is die toekoms van die kerk. Terwyl dit wat jy vanaand vir ons oopgemaak het, en ek kan onthou Rian daaroor gepraat, Morneira aangeraak, my swaar Johanna daar aangeraak, hierdie derde dimensie, daai beloofde land, daai derde dag, en jy weet, julle Gerard het maar 4 of 5 opgenoem vanaand, ek moedig julle aan, klim in die woord van die Here in, dan gaan soek julle self daai 3, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Daai derde dimensie is altyd die dimensie van die volheid. So Gerard, ek wil die vraag vra, en ek wil hê jy moet hom antwoord. As ons op hierdie stadium nog net 2 dimensies gesien het, en nog net 2 dae werklik in die volheid van God se kerk gesien het, hoekom wil jy nou weghardloop? Hier lê nog hierdie hele derde dag, derde dimensie, vir ons voor. Ja. 'n skrifgie spring dadelik hier in my hart op, Pastor Andrew, en dit is Openbaring 5 vers 10. Hy sê, ons sal heers op aarde as konings en priesters. Ja, nee. Op aarde. Nie die hemel nie. Ons sal heers op aarde as konings en priesters. Om hemel toe te gaan as jy doodgaan, is 'n given. Ek vat niks van daai weg nie. Ja. Maar daar is meer. Daai dimensie is beskikbaar vir die seuns van God wat nou op aarde is.
ons kan beslag lê daarop soos ons beloofde land en ons kan dit deur ons manifesteer op aarde en dis hoe ons gaan heers. Ons is in 'n stad. Ek is in Pretoria, jy is in Middelburg, maar in daai stad is daar ook 'n ander stad. Jy weet, ons is in 'n land, maar in daai land is daar ook 'n koninkryk. Dis 'n onsigbare koninkryk. Ja. Maar die seuns van God is veronderstel om te heers op aarde as konings en priesters. En ek wil hierdie byvoeg, as konings en priesters, nie as apostels en profete en pastore nie. Ja. So ons is nog ver van daar af. Ja. En hierdie reformatie, die apostoliese reformatie, is net nog 'n stappie nader om daai identiteit wat die kerk moet beslag lê op koning en priester aan die kerk bekend te maak, en hy gaan dit bekend maak deur die woord, deur die waarheid wat die Heilige Gees aan ons openbaar. Ja. En so, ek wil net weer eens sê, ek is nie teen enige, as ek iemand vanaand bietjie op sy tone getrap het, ek is nie teen 'n wonderwerk nie. Ek lê fisiekes hande op. Ons het al die mees wonderlikste goed in ons lewens gesien, ek en my vrou. Ek bid in tale, ek gee profetiese woord, ons is vir hierdie goed. Maar as 'n ou die woord bestudeer en jy soek die waarheid, kan jy nie anders as om te vra, Here, is daar dan nou meer vir ons as die kerk beskikbaar nie? Ag, Gerard, die en woord, dit is heerskappy op aarde. die woord sê, alles wat kan val, sal val, maar my woord sal bly staan. Nou, daar's 'n ding wat jy altyd met my praat oor 'n miracle. So ek gaan jou, I'm gonna line you up. Daar's so 'n one-linertjie wat jy altyd sê oor 'n miracle. So luister gou mooi vir my, né? In hierdie lockdown het ek in my gemeente gesien waar 'n familie se dogter die Here vertrou vir 'n werk, want sy het nog nooit 'n werk gehad nie. En kyk gou vir my, die Here het vir haar 'n wonderwerk gedoen en sy het 'n werk gekry. Daar het een van my ander geestelike seuns voor lockdown, hulle het 'n besigheid en die besigheid het regtig sleg gedoen. Ja, en hier kom lockdown en hulle seker vir 3-4 weke toe. En toe ons nou kan oopmaak, vertel Roan vir my, Andrew, ek kan nie voorbly nie, die afgelope 4 weke, dis asof almal uitgevind het waar is ons besigheid, ons het nog nooit so goed gedoen nie. Die Here het vir hulle 'n wonderwerk gedoen. Ja. Amen. So wonderwerke is deel van ons stap. Maar Gerard, wat is daai ding wat jy altyd vir my sê oor a miracle is there because breek hom bietjie vir my af. Ek het dit gesê en dit is ook gebaseer op hierdie studie waar God intree en supernatural, bonatuurlik met sy krag kom en iets in plek sit in jou lewe wat uit orde uit was. Nou, ek sê nie jy is uit orde uit, maar as jy siek is daai ding dis uit orde uit. Jou liggaam is uit orde uit. Hy voel nie lekker nie. Ja. En God kom en bonatuurlik vat hy iets wat uit orde uit is en hy sit dit terug in orde. Ja. Amen. Okay? Yes. Nou, ek glo met my hele hart dat wanneer die seuns van God op 'n plek van volwassenheid kom, ons nie daai bonatuurlike ingrypings gaan nodig hê nie, want ons gaan in orde wees. En al ons goed gaan in orde wees. Ons finansies gaan in orde wees, want ons het ordentlike prinsipels wat ons toepas. Ons bou volgens God se woord en sy koninkryk, so ons finansies gaan in orde wees. Ons het nie 'n financial breakthrough nodig nie. Maar tot dan, dis okay. Ons vertrou die Here vir 'n financial breakthrough. Ja. Daar's 'n plek in die Here waar ons beweeg van divine healings, van deliverance and cures na perfection. Ja. So ek glo dat ons op 'n plek kan kom waar ons heers oor ons liggame, dat ons nie meer siek hoef te word nie. Ja. En so ek is nie teen 'n healing of 'n wonderwerk genesing nie, maar ek is eerder vir daai dimensie. Ja, Gerard. Verstaan?
Daar's 'n tannie in my kerk. Ek glo haar kinders kyk vanaand, tannie Janet Botha. Sy het 'n wonderwerk vanaand nodig. Die kanker is rof van haar liggaam, sy het 'n wonderwerk nodig. Ja. Maar dit maak nie die prediking van hierdie woord kragteloos nie. En hier is die ding. Jy weet, ons sê aanhoudend vanaand, ons staan op die vooraand aan die beginpunt van hierdie derde dimensie. Nou jy weet, Gerard, die program se naam is die Derde Reformasie van die kerk, en uit dit uit kom die woord apostolies, die apostoliese Derde Reformasie van die kerk. Ja. Daai woord apostel kry ons juis in Efesiërs 4. En ek moet nou mooi Afrikaans dink, want hy sê in Efesiërs 4 vers 11, 12 en 13 dat daai vyfvoudige bediening word gebruik om hierdie mens in die aarde te bou. Die Engels sê unto a perfect man. So die goed wat as hy die goed is nie verkeerd wat ons aanraak nie. So as ek dit van my kant af, en Gerard, miskien kan jy gou op dit spring. As ek dit van my kant af kan opsit, daar moet 'n smagte in ons binneste wees om nie heeltyd wonderwerke te wil hê nie en te groei sodat ons 'n wonderwerk raak vir almal om ons. Ja, absoluut. Absoluut. En dis hoekom ek myself die heeltyd herhaal, ons is nie teen hierdie goed nie. Dis Jesus het wonderwerke geloop en doen. Ja. Kom aan, hy is die patroon waarvolgens ons lewens bou. Ja. Maar daar is meer. So om vir en dis die ding. Geen kind van God wat glo dat die Here genees, gaan verby iemand loop wat swaar kry as gevolg van 'n siekte en nie vir hom wil bid nie. Natuurlik nie. Kom aan, daar moet tog compassion wees binne jou. Ek sê, ek het dit nou ook gesê. Ek stel nie belang om reg te wees nie. Ja. Ek worry nie wie's reg en wie's verkeerd. Ja. Ek wil net die waarheid weet. En die waarheid is, al is daar meer vir ons. Andrew, as ek verby 'n siek ou loop en ek sien hoe swaar kry hy en hoe suffer hy, ek gaan vir daai hand oplê en ek gaan die Here vertrou vir 'n wonderwerk, want dit is uit orde uit in sy lewe. En net oor dat daar 'n plek is waar die woord ons beloof dat ons gaan daal van hemel op aarde ervaar, ons gaan heers op aarde, net oor dat daai plek daar is, beteken nie dat ons dan die mense wat regtig 'n wonderwerk nodig het, onneem daarvan, want ons dink ons is reg. Ons wil die waarheid weet. Gerard, die Here was vir ons so goed gewees. Ek weet in die laaste 120 jaar het die Here al hierdie goed vir ons terug aarde toe gebring, dat ons in die kerk die voorreg het om aan al hierdie goed te vat, in die gees van die Heilige, in die krag van die Heilige Gees te beweeg, en al daai wonderlike goed. Maar jy weet, vriende, toe ek my gemeente oorvat, soos Gerard nou gesê het, van 'n charismatiese agtergrond, en dit wat ons vandag noem die apostolies, moes ek uitvind, dat ons is nie woordfiks nie. Toe ek my mense neersit, en ek begin skrif op skrif afbreek, en soos Gerard vroeër vanaand gesê het, toe sê die mense, maar dis vervelig. Luister mooi vir my. As ons mag oopmaak ten volle, kan jy nie dat jou mense jou dikteer vir dit wat hulle wil hê jy moet preek nie. Soos Gerard vroeër vanaand gesê het, die diens is boarding totdat die gees van die Here begin beweeg. Man, die gees van die Here beweeg vandat jou pastoor sy mond oopmaak en hy die woord van die Here vir jou verkondig, dan beweeg die gees van die Here al klaar. Ons moet hierdie ding reg doen voordat ons kan teruggaan kerk toe. Net so terloops, Gerard, ons groet gou 'n vinnige paar mense. Ek sien nie so baie mense wat kyk, en lief vir julle almal, dankie. Ek sien Leon Beweers, hy is omtrent hier besig om te skrywe. Pastoor Karel Fourie kyk vir ons. Ek het gesien Pastoor Marius Kutse kyk vir ons. Dankie julle ouens dat julle kyk. Ek dink hierdie onderwerp is so 'n belangrike onderwerp. Van hier is die ding, vriende, Romeine 8:19. En ek weet baie van julle is lief vir daai skrif. Maar ons het nog nie daai skrif gesien nie. Die skepping wag
met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die seuns van God. Daai woord seun is 'n weet jy net, dis presies dieselfde Griekse woord wat die Vader gebruik toe Jesus uit die doopwater uitkom. 'n volgroeide 30-jarige man wat die Vader sê, daai is my seun in wie ek welbehaag. Ons het nog nie daai kaliber Christen op die aarde sien loop nie. En dis waarmee ons moet besig wees. Man, die aarde skreeu uit daarvoor. Wonderwerke skreeu uit daarvoor. Dat wonderwerke mense raak. En oralste waar hulle gaan, is dit net 'n wonderwerk. Praise and worship skreeu uit daaruit. Dat 'n mens nie heeltyd moet sing om deur te breek nie, maar daar waar jy is jy lofsang in aanbidding. Dat 'n mens nie heeltyd moet God vertrou vir finansies nie, maar daar waar jy gaan, kan jy net seën, man. Hey, ek is nou sommer lus vir preek, Gerard. Daar sê, nee, ek hoor jou. Laaste woorde, Gerard. Pastoor Andrew, ek stem 100% saam. Ek is baie opgewonde en daar's soveel wat besig is om te gebeur. Dis asof daar 'n versnelling is in die spoed waarmee God sy seuns nou groot maak. Hoe ons dinge verstaan. Ons is nie teen enige beweging van God nie, maar van die vorige bewegings was so gefokus op een deel dat die ander deel bietjie afgeskeep was. En ek dink die apostoliese reformatie is besig om 'n baie mooi balans te bring in die liggaam van Christus. Ja, pragtig. Gerard, kan jy glo, ons is al 'n uur besig om oor die woord te praat. Ek kry nou so giggel hierso op my pastoor Etienne Maree, is 'n goeie vriend van my daar van die Kaap af. As hy maar nou net, ek weet nie of hy van die begin af gekyk nie, maar hy sê jy moet gooi nat. So pragtig, want dit wat Gerard vanaand gesê het oor die woord en water. Vriende, ons het die Heilige Gees ervaar, soos Gerard aan die begin gesê het, jy dien 'n Pinkster Heilige Gees. Daar's soveel meer aan God se Heilige Gees as net 'n Pinkster ervaring. Die woord van die Here is voluit, dis wonderlik, en weet jy wat nie, jy kan nie sy woord ophou bestudeer nie. Dis nie elke oggend. Ek is nou oor die 25 jaar in bediening, en ek sê nou vir julle, ek leer goed wat ek nog nooit in my hele lewe geleer het nie. En dis 'n wonderlike dag. Gerard, asseblief kom kuier vir my weer op hierdie program. Daar's nog so baie wat ek wil hê jy moet oor praat, soos wat ek julle vroeër vanaand gesê het. Ek wil een aand vir Gerard hier aan die praat kry, maar dan wil ek jy moet net oor die beeld van Christus praat en die restaurasie van daai beeld. Hy het honderde, duisende wonderlike goed om te sê. Gerard, gooi vir my 'n heel laaste gedagte, en dan vertel jy gou vir almal wat vir jou lief het en jou ken. Vertel nou eers vir ons, hoe voel daai breker Gerard Oorendal met 2 ou pink voetjies daar in die huis? Hoor hierso, hulle het my hart gesteel, hoor. Hulle het my hart gesteel. 'n laaste gedagte sal ek baie graag net weer vir ons daai versie wil lees van Lukas 32, waar Jesus sê, I cast out demons and perform cures today and tomorrow. Ja. But in the third day, speaking of his whole body, die hoof en die liggaam shall be perfected, soos wat jy in Efesiërs gekwoteer het. Daai perfekte man. Pragtig, so, ons is so opgewonde om dit te sien. Ons is opgewonde dat die Here ons in daai goedes inlei. En Pastoor Andrew, vreeslik baie dankie vir die uitnodiging vanaand. Ek hoop ek kon die ouens wat gekyk het net bietjie honger maak vir meer. Dit is regtig my hart, is daar moet meer wees. En so, as ek ouens gekry het om, al gaan hulle soos die Bereëns en gaan tel 'n Bybel op en kyk of hierdie ou van Centurion nie vir my gelieg het nie. Gaan kyk vir jouself wat staan daar.
dan het ek my job gedoen. Baie En mooi. so baie dankie. Dankie dat jy my genooi het. Seën vir jou en Tonei en die kinders. Baie dankie vir jou vriendskap en jou liefde. En ook vir almal wat ingeskakel het vanaand. Dankie dat julle na ons geluister het. Lief vir julle en seën vir julle. En ons bid saam met jou vir daai wonderwerk vir die tannie in jou gemeente. Yes. Ons gaan nou bid. Die Here haar liggaam sal aanraak. Amen. Ons gaan nou bid. Ja. Maar kyk hoe mooi bring Gerard nou daai laaste gedagte. Lukas 13:32. Daai derde dag is perfeksie. En Efesiërs 4 wat hy ook praat van die perfect man. Vriende, ons is besig met baie goed aan hierdie kant. En ek is aan my kant besig om hard te druk om oop te maak in my gemeente vir 'n paar redes. Ek mis my gemeente, ek mis my seuns en ek weet hulle mis mekaar. Maar ons wil graag dit wat ons in ons kerk doen aanhou uitsaai vir julle. So baie mense het my gevra, Andrew, as julle nou die kerk opmaak, gaan julle op 'n uitsaai? Nee, ons gaan nie op 'n uitsaai nie. Maar ek het 'n paar goedjies nodig. En jy kan vanaand bydra as Morney net gou vir my sal help. Daar's 2 maniere wat jy kan bydra as jy wil help. En die een is 'n netbankrekening hierso in Suid-Afrika vir al die Suid-Afrikaners wat luister hierso en die Afrikaanssprekende mense, daar is 'n netbankrekening wat jy dan op kan saamwerk. Kry jy hom daar Morney? Ek kry hom nie. Alright. Mag bietjie so. Daar's my en Gerard se advertensie. Ons gaan nou kyk of ons hom kan regkry. Ja. En daar's hy. Ons netbankrekening. Jy kan gou-gou 'n fotootjie daarvan neem of net die program hierdie stukkie oorkyk. Dan as jy daar wil help, is jy baie welkom. En dan het ek ook laastens het ons 'n PayPal rekening vir al die vriende oor die wêreld. As julle op daai manier wil bydra, julle is baie welkom. Neem gou 'n fotootjie daarvan en ons waardeer dit. Ek sien my friend Pastor Kevin Tuck is watching. I don't know how much you understand of this Afrikaans program, but bless you. Luister die vriende, kom ons bid saam. Ek het regtig waar nodig dat julle saam met my stem vanaand. Ons reik uit na al hierdie dinge wat ons vanaand oor gepraat het, maar ek persoonlik as pastoor het 'n wonderwerk nodig vir hierdie tannetjie in my kerk. En kom ons bid saam. En ek wil sommer vir almal wat bid vanaand, maar kom ons gryp God aan. Vader, ons sê vir U dankie vir U woord. Dankie vir Gerard en dit wat op Gerard se lewe is. Dankie Here vir daai openbaringskennis wat net so vloei uit sy lewe uit. En ek dankie vir dit wat voor lê in Gerard se bediening. En dan mag ons die voorreg hê om weer met Gerard te praat op hierdie program. En ek wil bid Here dat alles wat vanaand gesê is, dat die woord op vrugbare grond sal val vir elke persoon wat hierdie program gaan kyk, vir almal wat vanaand gekyk het. En Here, ons verstaan die woord. Ons begin dit leer ken, ons verstaan dat daar soveel baie voor ons is. Maar Here, in hierdie gebroke wêreld, wat nog nie daai hemel op die aarde ervaar nie, wat nog nie daai plek van perfeksie ervaar nie, wil ons vanaand kom en U vertrou vir 'n wonderwerk, Here. Ek bid dat U tannie Janet se liggaams vanaand sal inraak in Witbank se Life Hospitaal. Ja, amen. Ek bestraf daai kanker in die naam van Jesus. En ek sê vir jou kanker droog op in Jesus naam. En Vader, selfs elke persoon wat vanaand hier na ons sit en luister. Ek bid Here dat daar waar hulle in 'n plek van gebrokenheid nog God vertrou vir wonderwerke. Vader, ek en Gerard, ons stem saam reg nou, saam met Morney hier in die huis. Amen. We release miracles in the name of Jesus. Ons sê vir elke siek persoon word gesond in Jesus naam. Ons sê vir elke persoon wat sy werk verloor het, wat finansiëel sukkel, ons bid dat die Here sal ingryp in die naam van Jesus. Here, dat dit daai stukkie plek wees waar mense kan oorloop oor 'n moeilike plek in hulle lewe en 'n besluit kan maak om van nou af die woord te bestudeer soos nog nooit van tevore nie. Ek bid hierdie dinge in jou wonderlike naam, Here. Dankie vir jou woord. In Jesus naam dat U die mense aanraak en ons sê vir die dankie daarvoor. Ja, dit was 'n lekker program vanaand. Ek is so dankbaar vir my vriend Gerard Odendaal. En ek is volgende Woensdag aand terug 6:30 reg hier van my huis af. Hoopelik is dit 'n bietjie warmer as wat dit reg nou is. Maar ek is Andrew Kennedy. Ek het vanaand my vriend Gerard Odendaal 'n lekker gesprek mee gehad.
Ek groet jou vanaand met die wonderlike naam van Jesus en al sy seëninge en ek sien vir jou volgende Woensdag aand 6:30. Tot dan.